Vanmôre staan ons hier saam met Willie van Mount Royal Golf Estate. Willie, sê gou vir my, wat was die probleem gewees hierso met julle en hoekom het julle die solar toe geïnstalleer? Wel, natuurlik load shedding was mos maar die groot ding op daai stadium. Ons het 'n backup generator gehad wat ons 'n geweldige klomp geld aan diesel gekos het. Want hier is die stelsels wat net nie kan afgaan nie. Jy weet, soos julle hier agter ons kan sien, ons toegangsbeheer by die hek. En 'n klomp stelsels, sekuriteitstelsels wat daarmee saamgaan. En ons kan nie bekostig dat dit afgaan nie. Dit veroorsaak geweldige probleme en die backup generator het net vir ons te duur uitgewerk en ons het besluit om met solar te gaan en so het ons op Rensol gekom en hulle het vir ons die stelsel hier kom insit en dit het vir ons baie probleme opgelos en weet nie meer in die nag wakker gebel meneer die krag is nou af nie. Yes. So ja. Yes. Okay, en kan jy vir my 'n bietjie sê watse stelsel het julle toe hierso ingesit? Is 'n Victron stelsel, 'n 8 kVA met 'n Solar MD battery aan hom. Willie, ek sien julle het 'n paar Longi panele, maar nie baie groot nie. Kan jy vir ons verduidelik hoekom? Aanvanklik was die sonpanele vir ons 'n ekstra uitgawe wat ons nie gedoen het nie. Dis nie saam met die stelsel ingesit nie. Ons wou nie graag sonpanele op ons dak insit soos wat ons inkom in die estate in nie. En ons het eers net battery en die omsetter gehad. En na ruk het ons gesien die behoefte is maar groot om krag op te wek by dit en dit het saamgegaan met behoefte om afdak te voorsien vir 'n sekere produk wat ons hier agter ook gebruik. En ons het toe die Longi panele opgesit, so omtrent 4 kW op die 8 kW system wat bygesit is en ja, ons beplan om dit in die toekoms uit te brei, dalk van ons motorafdakke ook onder panele te sit. Dit was 'n geweldige groot hulp en natuurlik ons sien dit op ons kragverbruik van die munisipaliteit af. Dit was maar nodig. Ja. En weer baie tevrede, geen probleme nie en die nadiens wat ons gekry het is ook fantasties. So enige vraag wat ons het en dit word onmiddellik opgelos. So ek is baie tevrede met wat ons gedoen het. Asai.